Goeienaand allemaal. Hoop dit gaan goed met julle. Het is so 2 minuten laat, maar ik denk allemaal is op wat nou moet opwees. Ek sien daar is iemand wat hulle handjie opsteek. In geval, hoop het gaan goed met allemaal en ek hoop allemaal wat laas week nie by ons kon aansluit nie, het die kansie gehad om in te haal op die video. Ek is baie opgewonde oor vanaand se klas. Ons het gisteraan die Engelse aleftaf gehad en ek het dit baie geniet. Het is my regtig lekker om weer deur alles te gaan en self op te vang. So ek hoop regtig hierdie breek het vanaand vir julle oop en omdat julle nou so bietjie bekend is met die eerste letter, want ons het so bietjie aan hom geraak in die eerste les. Gaan hy nie vir julle so vreemd wees nie en die woord wat ons gaan bestudeer is ook 'n algemene woord wat meeste mense ken. So ek dink ons gaan op 'n goeie maklike plek begin, maar ek gaan vir julle wys hoe diep en hoe lewendig is die taal. So ek wil graag afskop en begin. Ek wil nie tyd mors nie, want dit is nogal 'n lywige les om deur te kom. Excuse, hou net aan, is iemand wat sê hulle sukkel om in te kom, ek gaan hulle net vra om, as ons besig is met 'n les, en iemand het enige tegniese probleem, kan julle asseblief vir Charlene kontak, want ek kan nie op die klas fokus en iemand help nie. Oké. Okay. Daar zijn. Met ek gaan vir julle net die skyfies aansit. Ons gaan sommer dadelik met dit begin. Charlene, kan jy net vir my bevestig of jy op die skerm kan sien? Dankie. Nou, waar is hy nou een? Daar is hy. Kai, welkom by Alef Taf, les 2, die letters al in bed. So kom, ons gaan net vinnig deur die punte van laas week. Ons het laas week het ek basies maar julle aan 3 konsepte bekend gestel. Ons het eerste gekyk na die verskil tussen denkwyses, tussen ons westerse en oosterse, maar met Hebreëse denkwyses. So ons praat van abstrakte teenoor konkrete denkwyse. So om het vir julle net vinnig vir op te som, abstrakte denkwyses in verhouding tot 'n idee of gevoel, en is nie iets wat jy kan visualiseer nie, want het is nie 'n fisiese ding wat jy kan vat of voel nie. Maar konkrete denkwyse is in verhouding tot die funksie van iets, en beskryf die skepingsdoel van iets. So dit sal wees iets wat jy kan visualiseer, of wat jy geproe het, of geruik het, of iets fisies. Okay. Dan het ons ook gekyk na staties teenoor dinamies. In westerse tale is al die werkwoorde is aksies, soos loop, hardloop, sit, lees. En alle naamwoorde is staties, stoel, tafel, boek. Dit is goed waarin jy kan vat. Maar in die Hebreëus is werkwoorde en naamwoorde is dinamies. Met ander woorde, 'n stoel is nie net 'n stoel nie, maar dit is die ding waarop jy sit. So hulle beskryf dit in die funksie van iets. Dit het julle net so vinnig bekend gestel aan die piktogramme en hoe dit lyk, en ons het na die letter al gekyk en ek het julle gevat deur die 5 vlakke van betekenis
wat mens een letter of een woord kan oopbreek. En soos ek laas ook genoem het, hierdie is regtig 'n belangrike beginsel, dis 'n belangrike skyfie of punte om deur te werk. En jy kan altyd, ek weet nou nie hoe maak jylle notas nie, as jy 'n studieboek het of iets waar jy notas maak, plak hom sommer voorin. En as jy na 'n woord of 'n letter kyk, gaan deur daai punt en kyk of ondersoek jy dit op al die vlakke en gaan toets dit. En jy sal regtig verbaas hoe bevestigend die goed op verskillende vlakke is. En dit is net, ja, hoekom ek so lief is vir die Hebreeus, want dit is regtig 'n lewende taal. So kom ons kyk nou 'n bietjie in meer diepte na die letter al. Dit is hoe ons elke liewe letter in die alfabet sal bestudeer. So die letter al het ons gesien lyk soos die kop van 'n bees of van 'n os. Die letter se naam is al, in moderne Hebreeus is dit alef. Hy sê vir my so lekker, dus kom ek het nog steeds gebruik. En mense is meer bekend met alef, hulle weet alef is Hebreeus. Maar die antieke Hebreeuse naam vir letter is al. So die uitspraak kan 'n A-klank of 'n E-klank wees. Anderste as in moderne Hebreeus, so in geskrewe moderne Hebreeus kry jy nie vokale nie. Dit word aangedui deur kolletjies of streepies wat hulle onder of langs die lettertjies maak. Hulle noem dit nikut. En dit hang af van die volgorde of die patroon van daai lettertjies, of van daai kolletjies dat jy gaan weet, moet jy hierdie nou as 'n E-klank of as 'n A-klank of as 'n O-klank uitspreek. Maar in antieke Hebreeus, baie van die letters dien as vokale ook. Die letter alef in moderne Hebreeus het nie eintlik 'n klank nie. Hy is meer 'n silent letter, 'n stil letter, wat dan net, ja, aangedui word met die nikut, hoe om uit te spreek, maar hy self het nie 'n klank nie. Maar in die antieke Hebreeus kan hy 'n A soos in appel, of 'n E soos in emmer. Dis die twee klanke wat hy maak. Die prentjie is 'n kop van 'n os, en die betekenis is krag, sterkte, leier en eerste. Sy numeriese waarde is 1. Hy is ook die eerste letter van die alfabet, so dit is half weer die logiese numeriese waarde om hom te gee. Okay. So 'n maklike manier vir my om te onthou dat die kop van 'n os die letter al verteenwoordig is om hom net onderste bo te draai. So as jy hom net onderste bo draai, dan lyk hy soos 'n misvormde A, 'n hoofletter A. Ek probeer altyd assosiasies maak, visuele assosiasies met die Hebreeuse letter, die prentjie vorm, en dan die Afrikaans of die Engels, want dit maak het vir my makliker om dit te onthou. So, dit is hoe ek die letter al onthou. So, hier het ons al 4 vorme van die letter al. As ons kyk, die middelskrif, die tweede eenetjie, dit is die een wat die Grieke en die Romeine aangeneem het as hulle letter A. So as jy jou kop so bietjie na links tilt en so na hom kyk, dan lyk het soos 'n hoofletter A met 'n lang streepie. Hulle het hom nou net omgedraai. Hulle het ook hierdie letter van die Paleo-Hebreeus gebruik en hy het die syfer 1 geword in hulle taal. Hy lyk, as jy nou daai 2 streepies 1 sou maak, dan lyk hy soos ons syfer 1. So, baie van die moderne tale wat ons vandag ken, en selfs van jou antieke tale, kry hulle oorsprong in antieke Hebreeus, of daar is net soveel ooreenstemming. En ja, dis vir my baie interessant. So die middelste twee, die middelscript en die late script, is wat hulle noem Paleo-Hebreeus. Meer mense verwys na die middelscript as die Paleo-Hebreeus, late script pas waar hy begin oorgaan het na die moderne weergawe toe. So voorbeelde van woorde
Wat met die letter Alef begin, is die letter El of Elohim, wat beteken almagtige een. Of die naam Ani, wat beteken ek, ek of self. So, ons kyk net hier so. Ok, ons is hier aangaan. Soos ek laas ook vir julle genoem het, die name van die letters, as ons nou gaan eenetjie teruggaan, die letter, die naam van die letter is Alef, Lam. So sy naam bestaan ook uit twee letters, as jy hom uitskryf of uitspel. Maar die naam, Al, beteken ook Elohim. So elke naam van die letter is 'n wortelwoord in Hebreeus, wat op sy eie 'n betekenis kan hê. So ek sal altyd ook teruggaan en gaan kyk, wat is die wortelwoord? Nou gaan ek vir julle 'n voorbeeld gee, en ons gaan hom van die begin afvat en deur al die stappe werk, dat julle kan verstaan wat bedoel ek by elkeen van die stappe, waarna kyk ons. Maar ons gaan nog na baie voorbeelde kyk, en ons gaan elke keer dieselfde doen. So ek glo regtig julle gaan vinnig meer vertroud voel en verstaan wat my gedagteproses is wanneer ek is 'n letter of 'n woord ontleed. Ek dink ek het laas vir julle vertel van ja, ons het laas so vinnig gepraat oor die feit dat as jy kyk na die Israeliete wat uit Egipte gekom het, hoekom het hulle 'n goue kalf gebou? En dit aanbid nie, maar tog het hulle, jy weet, daar staan hulle te fees tot eer van Abba gehou. Maar nou, toe ek begin met die Hebreeus en ek verstaan hulle assosiasie met die bees en die aks, en dat dit dieselfde woord is vir God, dat hulle assosiasie gehad het. Soos ek laas ook gesê, dit maak het nie reg nie, maar dit gee my bietjie meer verstaan van hoe hulle denkwyse was op daardie stadium. Kom ons gaan aan. Ja, hier is die vier vorme, ons het daai gekyk, Alef is a silent sound carrier, so dit is hoe hy lyk in moderne Hebreeus, heel regs. Kom ons kyk gou na die numeriese waarde van die letter Al. So die getal 1 in Hebreeus is Echad. 1 staan vir eenheid en in die soewereinheid van Abba en Yahusha. Deuteronomium 6 vers 4 sê, Hoor o Israel, Yahweh jylle Elohim, Yahweh is 1. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. So die woordkie wat hier gebruik word vir 1, hulle is 1. Ai toch, hier druk ek alweer verkeerde knoppie. Dit is die woordkie Echad in Hebreeus. En die woordkie Echad is nie dat hy een wese is nie, maar meer een eenheid het in, wat ek mooi sê wat het ek hier geskryf, die verenigde een, ja. Hy is nie een wese nie, maar eerder een verenigde een. Dit is die selfde woord wat in die skrif gebruik word vir wanneer een man en een vrou een word. Hulle word Echad. So jy is twee individue, maar wat een visie het, een doel het. Is my so mooi, maar Halsman Rout altyd gesê, in 'n huwelik moet mens een visie hê, because where there's two visions, you get division, and where there's division, you get divorce. En dit is so waar, daai eenheid moet regtig tussen man en vrou wees, en ek verduidelik het altyd vir mense, hoe ek het sien is, as jy 'n sportspan het, en daar is 11 spelers, maar dis een span, en hulle het een doel voor oor, maar hulle is toch verskillende spelers. As ons na die prentjies kyk, ek het dit nou nie hier vir julle uitgeteken nie, maar as jy na die Hebreëse prentjies kyk, van die woord Echad, dan sê dit vir jou, die sterk een beskerm die swakker een. En dit is vir my, toe ek dit in die prentjies sien, net weer een stom geslaan, want dit is precies wat die huwelik is. Jy staan in 'n verbond, dit is waar verbond gaan, ons verbond met Abba, ons verbond in ons huwelik. Daar is altyd 'n sterker verbondsvernoot. Ek het laas vir julle die voorbeeld ook gegee van die osse, wat saam in dieselfde juk trek. En dat
daar altyd die sterker een is wat die jonger een leer. Ok, so dit is die numeriese waarde van die letter al. En soos ek gesê, dit verwys na Abba en Yeshua se verhouding. En dat Abba ook die sterker een is in hulle verhouding. Maar hulle toch een is in alles wat hulle doen. Ok, so om op te som. Die letter al is 'n prentjie van 'n ossekop en simboliseer sterkte, krag, leier, autoriteit en eerste. Die woord Elohim beteken magtige een, God. Hy is ons almagtige, ons sterkte, ons krag en ons leier. Ons kyk wat's volgende. So dit is ons letter al. Kom ons gaan oor na die volgende skyf toe. So nou is ons by die tweede letter van die alfabet, die letter bet. So ek het laas ook genoem, dis vir my so mooi, dit is waar die woord alfabet vandaan kom, van die alef bet. En dit word gebruik seker amper in elke liewe taal. So hier aan die linkerkant kan julle sien hoe die letter in die antieke Hebreeus lyk. Dit lyk soos 'n krulletjie. Maar waarna ons eintlik kyk, is die vloerplan van 'n tent. So, onder links het ek vir julle prentjies ingesit van verskillende vorme van hierdie letter wat hulle gevind het in ou geskrifte en plekke waar daar nou op mure geskryf is, het hulle klomp verskillende vorme van die letter bet gevind. Maar die een bo wat ek vir julle gegee het, is die een wat die meeste gebruik word. Dit was die standaard vloerplan van 'n tent waarin gewoon is. En wat hulle gewoonlik gedoen het, is die mans en die vrouens het in verskillende seksies in die tent gewoon. Hulle het nie saam gewoon nie. So, die een kant was die vrouens, die ander kant was die mans, en die mans het gewoonlik by die opening van die tent geslaap, omdat hulle die sterker een is en hulle die huis kan beskerm. So kom ons kyk nou gaga na die opsomming wat ek vir julle gegee het. So die naam van die letter is bet. Die uitspraak, daar's 'n paar letters in Hebreeus wat meer as een uitspraak kan hê. So die uitspraak kan 'n B, 'n harde B klank wees soos in bottle of blare. Of het kan 'n W klank hê soos in wessie. Ek gaan nou vir julle 'n baie eenvoudige reël gee. Maar ek wil nie julle met julle kop oor die reël spreek nie. Ek sukkel self om dit nog altyd te onthou en verstaan dit ook nie altyd heeltemal nie. Want weer eens ons doel is nie om vlot Hebreeus te praat nie, maar eintlik om op die prentjies en die simboliese betekenis van die prentjies te fokus. Maar ek mens leer maar met tyd en dan gaan jy gaan woorde leer ken en vinnig sien ook hy word met 'n bet gespel, maar met 'n uitgespreek, en het word nie met 'n waf gespel nie. En dit leer jy maar net soos met tyd, soos jy bekend raak met die woorde. So die prentjie se vloerplan van 'n tent, die betekenis. Die betekenis kan wees, huis, tent, huis of 'n tent, of familie, want die familie bly in die tent. Dit kan beteken binne, want die familie bly binne in die tent. Dit hang af na wat se woord of tekst jy nou kyk, maar as dit sien nou maar in 'n, ek kan nou nie eens onthou, is nou maar jy is besig om die tabernakel te ondersoek, en in die tekst kry jy 'n woord wat die bed bevat, dan kan dit spesifiek dalk meer verwys na die tent van ontmoeting. So mens kyk ook maar altyd bietjie na die konteks van die woord of van die vers, wat jy besig is om te ondersoek. Ok. So, soos ek nou net genoem het, die letter bet kan ook beteken in of binne-in, en hulle gebruik het baie keer as hulle skryf of in woorde as 'n voorvoegsel. So, 'n voorbeeld van dit is Beretz, wat beteken in the land. Of binne in die land. Maar ons sal later bietjie meer kyk na voorvoegsels en voorbeelde van dit.
Kan hy nou nie aangaan na my volgende. Ja, waar was ons nou? Ok, so die verskillende vorme van bed. So links het ons die antieke Hebreeus, wat ons nou net deurgegaan het, wat 'n b vir w klank het. Dan kry jy die middelskrip. So weer eens, die middelskrip was later aangeneem deur die Grieke en die Romeine as die letter B, die klein letter B. So as jy basies hierdie lettertjie in die rondte sal draai, as jy onderste boonaam kyk, dan kan jy sien dit lyk soos 'n klein letter B. En hulle sal hom ook die speelbeeld gebruik, omdat ons in westerse tale lees ons van regs na links, hulle lees van links na, Hebreeus is van links na regs, ons lees van regs na links. So die Grieke en die Romeine het hom omgedraai, dat hy reflekteer as dit sin maak. Dan, as jy kyk die leidskrip, daai snaakse enetjie wat amper soos 'n, nie soos wat lyk hy nie, 'n duif of 'n ding, 'n hak, maar hy het die letter 2 geword, ek dink in die Griekse taal. Uit later het hulle hom aangeneem en het hy sy vorm verander. So, partykeer kan mens baie duidelik nog die ooreenkomste sien tussen die antieke Hebreeus en die moderne Hebreeus, maar dit is nie altyd so algemeen nie. So, ja, na rukkie begin mens, jy weet, die meer prominente letters is maklik om te onthou, soos Alef, maar later raak het maar bietjie moeilik, maar weer eens, dis oefening. En as jou doel nie is om moderne Hebreeus te leer lees of praat nie, dan hoef jy nou nie self te veel, jy weet, aan dit te steer nie. Een voorbeeld, wat ek graag net gauw vir julle wil gee, van een woord wat met die letter B begin, is die naam Ben. So Ben betekent seun in Hebreeus. Julle allemaal het al baie seker gehoor van, iemand praat van Ben Juda, dis een seun van Juda, of Ben Josef is een seun van Josef. So die woord Ben word gespel Beit, en dan die tweede letter is 'n Noen. Die Noen lyk amper soos 'n saaitjie wat spruit. So ons het nou gesien dat Beit beteken familie of huis, en Noen beteken sprouting seed of heir. En dis precies wat 'n seun is. 'N seun is die heir or the sprouting seed of the house, of the family. So weer eens verduidelik dit nie net, dis nie net 'n naamwoord nie, maar dit verduidelik wat is die rol, wat is die identiteit van 'n seun. Wat vir my so mooi is. Wat ook vir my baie mooi is, my foon raas. Maak sit hom net af. Wat ook vir my baie mooi is, daar's 'n Hebreeuse woord, ek dink dit praat ergens in Genesis, het is of waar Jakob die seuns seun, ja, ek kan nie, maar dit is in een van daai waar die 12 stamme so geseën word. Dan praat dit van die huis, ek dink van Israel, of van Josef, dan sê dit, and from there will be the stone of Israel, and the stone word dan met 'n hoofletter gespel. En daai het my aandag gevang, en as jy gaan kyk na daardie woord stone, in Hebreeus is Aben, en Aben word gevorm deur twee woorde wat saamgevoeg is. So die eerste woord is Af, wat beteken vader, en die tweede woord is Ben, wat beteken seun. So Aben is die vader en die seun, wat so een is en so in een gesmeld is, dat dit is soos 'n klip. En dit is die steen wat die hoeksteen geword het van die tabernakel of van die tempel van Abba. En dit is ook hoe ek hulle eenheid vertel. Hulle is so een, jy kan hulle nie uit mekaar skeer of trek nie. Okay. Ons volgende punt, kom ons kyk gou na die numeriese waarde van bed. So die numeriese waarde van die letter bed is 2. 2 staan, ek het gisteraand ook genoem, so
daar is baie traditionele betekenisse wat aan die Hebreeuwse alfabet gekoppel is, as het kom by die numerische waardes en betekenisse van dit. So ek het dit gevat, dan ek gaan kyk na voorbeelde in die skrif, en dat Abba vir my bykie persoonlik openbaring gegeen, dat ek ook gaan kyk na ander bronne, soos byvoorbeeld die droomboek, en het is my gelooflik hoe die goed ooreenstem. En baie keer is daar een beginsel al wat jy kan volg, en uit hom uit kan hy op baie maniere toegepas word. So mens kan rarig in diepte weet, die studie gaan doen, en ek dink weer eens moet jy gaan kyk, wat is die context? As jy een woord sy numerische waarde bepaal en sy numerische waarde is 2, weet wat is die context waarin het gebruik word? Is dit een positieve context? Is dit een negatieve context? So die getal 2 kan dui op herstel. As ons kyk na waar daar scheiding was en daar herstel gekom het tussen twee partijen. As ons kyk na Esau en Jacob byvoorbeeld. Of ons kyk na Abba en die mens, waar hy die ketuwa of die 10 gebooie op die 2 tablette geskryf het. Ons kan kyk na die huis van Israel, die huis van Ephraim en die huis van Juda, wat weer 1 moet word. Die 2 wat moet geherstel word om weer 1 te word. Dan kan dit staan vir ooreenstemming. En ek kon nie eintlik die perfekte Afrikaanse woord kry nie, maar in Engels is gesê het agreement, dit is waar jy in agreement kom met iemand, amper in lijn kom met Abba se wil, of in ooreenstemming met die beginsel. So dit kan staan vir ooreenstemming, wat synoniem is vir getuie, want die woord sê met 2 of 3 getuie is iets waarheid, so dit kan staan vir 'n waarheid. Dit kan ook staan vir kese, jy staan vir 'n kese waar die woord sê, jy kan nie 2 meesters dien nie. Jy kan nie mammon dien of Abba nie, dat jy 'n keuse moet maak. Dit kan staan vir verdeeldheid. Dat daar partydigheid, daar is 2 kante, so dit staan vir verdeeldheid, maar daar waar verdeeldheid is, kan daar weer versoening kom. So mens moet weer eens gaan kyk na wat is die context van die letter in die woord, of die woord in die vers, ensovoorts. So ek probeer ook dan, en dit het vir my ook bietjie meer duidelikheid gegee oor die symboliese betekenis van die letters, want ek gaan kyk, wat is die ooreenstemming van die letter, hoe koppel dit met die betekenis van die getal, as julle hoor wat ek sê. So die letter kry sy getal, dis iets wat hulle lang terug bepaal het, ek weet nie eintlik hoe hulle dit later bepaal nie, want in die begin volg het van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, en dan na spring, dan gaan mense 100 tot 200, byvoorbeeld. So die elke letter het 'n getal, maar dan gaan kyk ek na die betekenis van die letter en hoe is dit gekoppel aan die getal se betekenis. So vir my, wat vir my sin gemaak het is, ons weet die letter Bet beteken huis. En dit het my laat dink aan die huis van Israel, want ons het die 2 huise wat weer 1 moet word. So dit is vir my baie profeties en verwys vir my baie terug na dit toe. Oké, okay, so kom ons kyk dan na ons eerste woordstudie. So ek het gedink, ons gaan sommer kyk na die woordkie Abba, want ek weet het is 'n woordkie wat elkeen van julle ken. So ek het hom heel bo aan die skerm geskryf, net eers as Abba met 1B, en dit is net eintlik om het vir julle duidelik te maak, dat julle kan onthou dat dit word gespel in Hebreeus net met 1B. So ons spel nie Abba, Alef, Bet, Bet, Alef nie, maar Alef, Bet, Alef. So die rede hoekom dit foneties geskryf word met 2B's, is om dit vir Afrikaners of Engelse mense maklik te maak om te weet dat dit 'n kort klank is. Dis nie Abba nie, maar dis Abba. So, dis maar die rede hoekom ons dit met 2B skryf. So, die reël wat ek julle wil leer, is dat as 'n woord of 'n lettergreep met 'n bet begin, is dit 'n harde B-klank. Soos die woord wat ek nou vir julle gegee, ben, bet, bereshit, is alles harde B-klanke.
Wanneer een woord of een lettergreep met een beet eindig, is dit een w-klank. So die woordjie wat ons ken as vader, alef beet, word eindelijk af uitgesprek, omdat hy met die b-klank eindig. Maar daar is uitsonderings. So daaronder het ek vir julle gesê, die moderne Hebreeus functioneer van die letters soms as leestekens, en word ook uitgesprek. So dit klink soos 'n vokaal, want hy het 'n klank, maar die bogenoemde reels is dan nie op dit van toepassing nie. En daai, ek dink, daai uitsonderings moet jy maar, jy gaan hulle teekom en jy gaan hulle leer en jy moet hulle maar net onthou. So een voorbeeld van so'n uitsondering is die woord avi, want die so net soos Abba is die beet nou in die middel, maar hy word nie as 'n aarde b-klank uitgespreek nie, maar hy behou sy v-klank. So die letterkie I of die agtervoegsel I beteken my, so avi beteken my vader. Okay. Ons is nog steeds by die woordstudie van Abba. So, een belangrike ding in hierdie antieke Hebreeus is, en as julle ook dan nou later leer hoe om die leksikon te gebruik, as jy een woordjie bestudeer, gaan jy altyd teruggaan na die wortelwoord toe. Een ander woord is een stamwoord, seker eintlik 'n beter Afrikaanse woord. So elke Hebreeuse woord het 'n wortelwoord, 'n stamwoord, wat die kern is. So vir my, as ek wil gaan kyk, byvoorbeeld wat die Hebreeuse woord kala beteken, gaan ek eers kyk, maar wat is sy stamwoord en wat beteken daai stamwoord, want dit gaan al klaar vir my 'n baie dieper betekenis gee en 'n koneksie vir wat kala beteken. Dit gaan dit al klaar vir my oopbreek. En dan sien jy partykeer snaakse woorde wat eintlik 'n ooreenstemming het. En dan as jy die prentjies agter dit bestudeer en hieraan raak daai ooreenstemming eintlik, dan begin dit vir jou sin maak. En dit breek dit regtig mooi in diepte oop. So ons gaan altyd eers ook na die wortelwoord kyk. So wortelwoorde bestaan net uit twee letters en dan vanuit dit uit kom daar hulle noem dit children roots, ek dink. En ek dink daar is 13 verskillende kombinasies wat uit dit kan uitkom. So die wortelwoord van Abba is Alef Bet. Dis sy eenvoudige vorm. So dit word gespel, Alef Bet, soos in die eerste prentjie bo. Ons lees van regs na links, eerst die Alef en dan die Bet. En dit beteken vader. Maar dan, as jy nog 'n Alef by sit aan die einde, dan kry jy Abba, wat beteken papa. En dit is 'n meer, 'n type van 'n liefdevolle titel. So as ons na die betekenis van die prentjies kyk, wat julle nou self, ek dink, kan interpreteer. So ons het gesê dat die letter Alef of Al kan beteken die autoriteit, want dit verwys na die leier of die hoof of die sterker een. So die letter Al beteken autoriteit, die letter Bet beteken huis of familie. So dan sit jy daai twee betekenisse saam en dit breek dan vir jou die woordjie oop. So as ons daai betekenisse saam sit, dan sê dit die autoriteit van die huis of die familie. Dit is die pa, die Abba. So, ons gaan nou terugkom na hierdie woordstudie toe. Ek wil net gou hier stil staan. Dat julle net die van julle wat boeke het of boeke bestel het, maar selfs as ons 'n woordstudie doen, want ek gaan dit ook altyd gebruik, so dis goed vir almal om te weet. Hoe werk die Ancient Hebrew Lexicon of the Bible? So, soos ek genoem het, die wortelwoord bestaan uit twee letters, maar amper elke woord wat hulle in die leksikon gee, kan 'n aksie, 'n konkrete of 'n abstrakte betekenis hê, en hy gee vir jou al drie in die leksikon. Ek sal dalk met volgende week se klas, sal ek die voorbeeldwoord wat ons gebruik, sal ek kyk of ek daardie prentjies kan inscan, die bladsy kan inscan, presies soos dit in die leksikon voorkom, dat julle net 'n idee het wat ek sê en waarvan ek praat en hoe dit lyk. Maar elke antieke Hebreëse woord het of al drie daai betekenisse, of het kan net een hê, dan is daar nie iets ingevul by die ander twee nie. So, kom ons kyk gou na hierdie voorbeeld. So, as jy nou by Alef Bet gaan oopmaak in die leksikon, heel boan gaan staan Alef Bet,
dan gaan ons staan, aksie betekenis is om te staan. Die concrete betekenis is 'n paal, want 'n paal is iets wat regop staan. Die abstracte betekenis, hy het nie een nie. Dan onder dit beskryf hulle vir jou, dan sê dit, the pictograph L represents strength, the bed represents the tent. Combined, this means the strength of the house. This can be the ten poles that hold up the tent, the house, as well as the father who holds up the family or the household. En vir my was dit net weer eens een van die mooiste openbaringe toe ek begin het met die antieke Hebreeus, want wat gebeur as jy in 'n tent gaan gaan en jy skop die hoofpaal om? Die hele tent gaan in mekaar val. En dis regtig presies wat ek sien as ek berading doen. Dit is hoekom die vyand agter die pa's aangaan in families, want as hulle die pa kan kry en die pa kan dat omval, dan val die hele familie in mekaar. En die pa speel so 'n sentrale belangrike rol in 'n gesin en in 'n familie. Maar ongelukkig, die hartseer ding is dat in soveel gebroke verhoudings en huise, staan die pa nie in daai rol nie. En in baie gevalle is die pa die autoriteit in die huis, maar hy is nie die krag van die huis nie. Want die woord sê vir ons dat Abba is ons toevlug en hy is ons krag en hy is ons sterkte. En as ek sê Abba is my sterkte en my krag en my toevlug, is hy vir my 'n veilige plek. As ek bedreig voel of ek is bang of wat ook al, dan hardloop ek na hom toe. Dit is wat beteken is, iemand is jou krag en jou sterkte. So in baie gevalle is die pa die autoriteit, maar hy is nie die krag en die sterkte van die familie nie. En dit is vir my die verskil tussen in die antieke Hebreëse prentjies, as ek kyk na die woordjie af, wat net vader beteken. Dis die autoriteit van die huis. Maar as jy die volgende letter al, of die volgende alef bysit, dan is die papa die autoriteit en die sterkte van die familie. Dit was vir my baie, baie mooi openbaring, ook oor wat is die verskil tussen die titel vader en die woord Abba. En dit het my net opnuut laat kyk na hierdie skrif in Romeine 8 vers 15 wat sê, for you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba Father. En soos ek hierdie openbarings gekry het uit die Hebreëse uit oor wat 'n pa moet wees en wat 'n vader is wat die krag en die sterkte is. Excuse, it's my sing. Wat Abba toe vir my kom wys uit die woord sê dat jy moenie iemand anders op aarde vader noem nie. En ek kan nooit daai skrif regtig verstaan nie, want jy weet, my pa is my pa en hy is tog, jy weet, my vader en ek is lief vir hom en ek eer hom. So ek kon nooit presies verstaan wat bedoel daai teks nie. Maar behalwe dat ek toe besef het dat ja, Abba is die een wat my krag moet wees en my toevlug. Het ek ook besef dat 'n ander, en ek het dit nie fisies uit die Hebreëse prentjies gekry nie, maar het is omdat ek begin het om 'n Hebreëse denkwyse te hê. So die rol van 'n pa of die ander titel van 'n pa is dat hy is jou provider. Hy is die een wat voorsien. En dis eintlik die rol van 'n pa. En as jy in die Hebreëse teks begin ingaan in die Bybel, dan raak, as jy trou met 'n man, dan raak jou man jou Abba. Hy raak nie fisies jou vader nie, maar hy raak jou voorsiener. En Abba sê net eintlik, jy moenie jou identiteit, jy moenie iemand anders op aarde jou voorsiener noem nie, because I am your source. Dis eintlik die mooi Engelse woord. Ek is jou oorsprong. In my kry jou identiteit. I am your source. In my begin alles. En ek het dit, jy weet, dit begin by die eenvoudige prentjie letters en hoe ek begin dink het oor wie is 'n pa, het Abba vir my alle dieper die rol van 'n pa so oopgebreek. Ons het dieselfde hoeveelheid skyfies gehad as gisteraand se Engelse klas, en ons het baie vinniger beweeg. Ek het gisteraand amper nie klaar gekry nie. Ek moet net gou kyk op my skrif, op my notas.
Of ek dalk iets gemis het. Oké, okay, so ek wil gou-gou, ek wil hierdie vernoem, snik, het nou amper iets hierso gemis. So, as ons dan gaan kyk, ek wil net gou terug gaan hierheen. Hierso. So, as jy nou in die ancient Hebrew lexicon gaan kyk, gaan jy die lettertjies bo kry, maar met die Hebreeuse prentjies nou by, en dan gaan jy die aksie betekenis, konkrete betekenis en abstrakte betekenis kry, en dan gaan hy vir jou die parent root gee, of die wortelwoord. En die heel eerste wortelwoord van Alef Bet beteken, soos ek gesê die bo, beteken staan of paal, maar dit beteken ook vrug. En dit was vir my ook baie interessant, want behalwe dat die pa die versiener is, wat fisies die vrug van sy arbeid huis te bring, is hy die een wat die vrugte in die huis voortbring, die seed, die weet om vrugbaar te wees. En dit was vir my ook so mooi om te sien waar die gesegde vandaan kom, 'n appel val nie ver van die boom af nie. En dis regtig so met die saad. So af kan ook beteken vrug. Dit beteken ook pa, soos ons reeds gesien het, en dan begin hulle ander lettertjies bysit, en gee dan vir jou, sê vir jou, hierdie is 'n noun, of hierdie is 'n verb, as jy hierdie lettertjie bysit, beteken dit, en dan gee hulle ook vir jou, na elke woordjie, gee hulle vir jou die strong number. So sien nou maar, jy het nou gaan kyk onder af, en jy gaan af, en dan kom jy by die woordjie aviv, wat beteken groen graan, wat ook die naam van die eerste maand is van die jaar wat Abba aan die woord gee. Onder Aviv gaan hy vir jou die strong number gee van die woord. So jy kan die strong number vat en jy kan na jou Bible app toe gaan en jy kan die strong number gaan search en hy gaan vir jou al die skrifte gee waarin hierdie Hebreeuse woordjie voorkom. Maar nou het jy dieper betekenis van die woord, so nou as jy die verse gaan lees en bestudeer, sluit dit al klaar vir jou die verse en die tema van die teks, die tema van die hoofstuk breek dan al klaar verder oop. Dit wys ook vir jou hoeveel kere hy in die King James voorkom. Hy sal jy sê, hy kom 2 keer voor, of hy kom 130 keer voor. So jy gaan vinnig agterkom, sien nou maar, jy soek die woordkie, ek weet nie hoeveel woorde daar is nie, maar sien nou maar, jy gaan soek die woordkie swaard op. Swaard, in die agterkant. So in die agterkant gee hy vir jou 'n index van die strong numbers, maar hy gee ook vir jou die index van die Engelse woorde in die King James vertaling. So nou gaan kyk jy onder die Engelse woorde vir sword, en dan langs dit wys hy vir jou, daar is 3 antieke Hebreeuse woorde wat vertaal word as sword. Nou gaan soek jy al 3 van die woorde op, jy vergelyk het met mekaar, dan sien jy, maar hierdie een word net 1 keer gebruik in King James, daai word net 5 keer gebruik, maar hierdie ander een word 150 keer gebruik. Dan weet jy dadelik, hierdie is die meer algemene vorm van hom. En dan is het soms interessant om te sien in watse teks word hy so vertaal. Dan gee hulle ook vir jou in hakkies die alternatiewe vorme waarin hierdie woord vertaal word. So soms word hy vertaal as swaard, maar soms word hy vertaal as wapenrusting. Soms word hy vertaal as, weet iets anders. En hy gee vir jou al 6 die verskillende woorde wat hierdie woord as vertaal word. Okay. Ons is dan klaar met daai enetjie. Okay. So ek het hier heel onderaan, net gou na daai laaste skyfie toe gaan, het ek toe nou vir julle 'n paar woorde gaan bysit. So julle weet nou wat die woordjie alefbet beteken, julle weet wat sy dieper betekenis. Toe ek net nog woorde gaan insit waarin hy voorkom, want nou dadelik kan julle reeds 'n deel van die betekenis van al hierdie woorde verstaan op 'n dieper vlak. So ons weet nou alefbet of af beteken vader, dit beteken vrug, dit beteken paal. Die woord avi is my vader, avinu is onse vader. Aviv, wat jy spel alef bet bet, beteken die groen graan, en soos ek gesê, dis ook die naam van die eerste maand van die jaar.
wat die woord vir ons gee. Dan Avikol is vader van almal. Avi Hakavot is die vader van glorie. So julle sal sien soos hierso waar ek nou geskryf het foneties. Avi Hakavot, daai ha beteken die. Of van. So hy sal altyd met 'n hoofletter geskryf word. Hy is deel van die woord, maar jy skryf hom met 'n hoofletter en dan die res. So dis een woord, maar dit beteken gewoonlik van of die. Dan Haaf is die vader. Avot is vaders. Avraham is vader van baie. En daar wys dit omdat ons aan gebrek van kennis nie geweet het bet het 'n ander uitspraak nie, dan vertaal hulle dit as Abraham of Abraham in Engels. Maar die korrekte fonetiese Hebreëse spelling sal dan wees of uitspraak sal wees Avraham. Dan kry jy Aviram, my vader word vereer. Dan hier so regs kry ons die woordjie Agab, wat vir my nogal se oulike een is. So Ag, die woordjie Ag in Hebreëus beteken broer. En Av beteken vader. So dit is die broer van my vader wat jou oom is. Daai moet eintlik 'n ook 'n W-klank wees. Agaf. Dan kry jy Avia, wat vir my een van my gunsteling name nog altyd is. Ek het altyd gesê, ek sal graag eendag een van my dogtertjies Avia wil noem. Dit beteken, ja, is my vader. Dan kry jy Avner, vader van lig, of Ner beteken eintlik lamp, maar hulle vertaal dit as die vader van lig, en dan kry jy Avshalom, die vader van vrede. So daar het ek nou vir julle 'n klomp woordjies gegee, wat die woordjie alefbet bevat. Ek gaan gou hier uitgaan. Asai. Ja, dit is ons les vir vanaand. Volgende week gaan ons dan aangaan met die volgende twee letters, wat gam en dal sal wees. Ek hoop vanaand het vir julle baie sin gemaak en bietjie die diepte. Vir die van julle wat al bietjie kennis gehad het met die Hebreëse klank, die Hebreëse taal, was hierdie dalk nou bietjie eenvoudig, maar ek weet baie van die mense is heel beginners en ek dink dit is goed om eerder so basies as moontlik, jy weet, te begin en mens vat dit dan al dieper. So ek wil regtig nou baie graag 'n kansie gee vir vragies. So ons het mos hier onder op die skerm. As jy onder op jou skerm kyk, is daar 'n plekkie wat sê Q&A. So jy is welkom om daar enige vragies in te tik. Ek sien iemand sy handjie is op. Wil iemand iets vra? Jy kan ook op die chat goed vra. Ek sien nog niemand het iets gesê nie. Enige iemand enige vragies? So wat ek in elk geval ook net vir julle wil noem, ek weet nie of ons enige mensies het wat vanaand deelneem wat nie by die eerste les kon wees nie. Ek het wel in die eerste les, laat ek net kyk, waar is my boeke? Het ek so vinnig gepraat oor die leksikon. So die leksikon is mos nou wat ek gebruik om my studie mee te doen. Soos ek gesê het, ek gebruik hierdie boek nou al vir, Ek dink ek het om 2007 ingevoer. Ek kan nie eens, dit was so lank terug, ek kan nie onthou nie. So ek gebruik hom omtrent nou vir 13 jaar. Hy val al uit mekaar uit en hy lyk baie sleg en hy het al olieskade en waterskade en koffiekringel op. Ek is mal oor hierdie boek. Hy het regtig my lewe verander en vir my, jy weet, ek amper 'n persoonlike taal geraak wat Abba met my praat. Ek het al byvoorbeeld een keer vir iemand gebid. En dit was, dit is nou baie jare terug. Dit was voor ek 'n droomboek gehad het of eintlik baie van drome verstaan het. Het ek nou nog nie daai boeke in so gehad nie. Het ek vir iemand gebid en dan sien ek byvoorbeeld ek het die een keer 'n prentjie gesien van 'n beer wat baie kwaai is en amper half, jy weet, grom met 'n oop mond en ek kon glad nie verstaan wat dit beteken nie. En ek het toe net ervaar, Abba sê, maar gaan kyk in jou ancient Hebrew lexicon.
En ek het toe gaan agter opsoek vir die woordjie beer, en ek het na daai woord toe gegaan. En een van die betekenisse wat toe onder die woordjie beer is, is deep sorrow and sadness. En Abba toe eindelijk net vir my gewys, dat hierdie persoon vir wie ek bid, het baie diep seer, en dat sy gees mensstikkend is, en dat uit daaruit is eindelijk 'n plek van, dat as my skrif, hulle sê, moenie in die pad wees van 'n beer wat seer gekry het nie, want hulle is baie agressief. Maar ja, ek kan nie eers onthou nie, dis so lang terug, maar my punt is, Abba het al baie met my gepraat, ook, deur my visioene, deur my drome, deur die antieke Hebreëus. En ek voel regtig, dit het my verhouding met hom verdiep, want ek het meer begin verstaan van wie hy is. Ek kan nie wag om met julle bietjie dalk na die kursus te deel oor Genesis 1 vers 1 en hoe daai hele vers net oor die Messias gaan en oor sy roeping en oor sy skepingsdoel en hoe Abba dit regtig van die begin in soveel detail beplan het nie. Dit is, ja, maak my baie opgewonde. Ek snel weer van die punt af. In elk geval, so ons het die leksikon wat ons invoer van Hosea af, en dan het ons ook die Mechanical Translation. Dit is 'n boek wat die skrywer van die leksikon, Benner, waar hy die Bybel woord vir woord gaan vertaal het op hierdie beginsels van Ancient Hebrew. Maar hy het 14 jaar terug die leksikon klaargemaak en gepublish. En hy het vir my nou 'n e-pos gestuur en gesê, vandat hy die leksikon gedoen het tot nou toe, en hy het nou eers die Mechanical Translation gepubliseer, het hy nou al so baie nog alweer klomp goed geleer oor antieke Hebreëus. So hy gaan op 'n stadium die leksikon ook opgradeer, maar dit kan eers oor 2 jaar wees, dit kan oor 5 jaar wees, dit kan oor 10 jaar wees, maar ek het nou nog die tyd gehad om regtig in die Mechanical Translation te gaan lees nie, maar hy het woord vir woord dit op hierdie beginsels gaan vertaal, want soos ek verduidelik het in die eerste klas, baie keer in 'n vertaling vat die vertaler maar die konteks in ag, en hy vertaal nie altyd die woord dieselfde nie. Hier het hy die woord elke keer dieselfde gaan vertaal. So as jy belangstel net in Hebreëse denke en hoe dit werk en baie studie doen, is dit 'n lekker instrument om te hê. En ek kan nie wag om met myne te sit en in te delf nie, en ek weet, ek gaan ongelooflike goed ontdek, en ek gaan dit met julle allemaal deel, maar die geleentheid is daar, as iemand sou belangstel, dat ons voer hierdie 2 boeke in, en die afsluitingsdatum om vir die eerste bestelling te bestel, is môre. Ons gaan so 2 of 3 extra bestel, maar ek gaan nou nie 10 extra bestel nie, want hulle is maar duur, en die wisselkoers is op baie. So as jy nog nie bestel het, en jy was nie in die eerste les nie, en jy wil graag 'n boek hê, laat weet net vir Charlene, asseblief, want ons gaan dit môre sluit. Kom ons kyk hierso. OK. So, iemand het hierso gevra, dat ek het genoem dat Ben is 'n bed en 'n noen, en sy vra of kyk mens nie na die E ook nie. So nee, jy doen nie, want hy word nie met 'n E geskryf nie, daar is nie 'n letter, jy kry van die letters wat dubbel as 'n E vokaal, ek gaan julle nou sê wat sê in precies, maar hy word nie met die letter geskryf nie, gespel nie, so dan interpreteer jy nie die E klank nie. Ons kyk gou hier, so jy gaan op die einde, eindelijk half, jy gaan maar leer en bekend raak met die Hebreëse woorde, en jy gaan later weet, maar wanneer is iets 'n E-klank, wanneer is iets 'n A-klank, en dis nou waar in moderne Hebreëus jou help, deur die kolletjies by te sit. Want soos ek gesê het, partykeer funksioneer van die Hebreëse letters as vokale, maar hulle is nie altyd teenwoordig nie, so partykeer moet jy net weet, as jy die letters sien, bet en noen, dit is ben. Of as jy die letters sien, bet en taf, dan is dit pad.
dan is het weer A-klank. En dit is maar iets wat jy moet leer. Dit is wat hoekom Hebreeuwse party mense een bietjie moeilik is, maar het is regtig nie moeilik nie. Mense stel het regtig baie, baie vinnig op. So die letter wat soms is een E-klank dubbel, is die letterkie hy. Hy lyk soos 'n mannetjie wat met sy armpie so in die lig staan. So hy is nie teenwoordig nie. Maar as ons nou die letter, as hierdie woord gespel was, ek weet nie wat dit beteken in die presen of dat hier so'n woord is nie, misschien nou maar hy was gespel Ben, hy, noon, dan het jy 'n betekenis aan die E-klank, aan die E-letter gegee. Ek hoop dit antwoord jou en ek hoop dit maak sin. Okay. So iemand het gevra wat is die verskil tussen die sefer en die mechanical translation en dan iemand ook gevra is die mechanical translation net die Torah. So ja, die mechanical translation, ek gaan hom net weer vir julle wys. Dit is 'n verskriklike dik boek. So hy het gesê hy het uit plek uit gehardloop. Nee, ek grap sommer. Maar dit was baie jare se werk en se studies. Ek dink hy het, ek wil nou nie jok nie, maar ek dink hy het meer as 10 jaar aan hierdie, 16 jaar aan hierdie translation gewerk. So ja, hy kon nog net die Torah vertaal op daai manier. Maar dit is 'n goeie beginpunt, want ek dink dit is 'n goeie fondasie in elk geval om van die hele skrif af te interpreteer. En ek dink wat so hartseer is wat gebeur het oor die laaste paar jare, so baie mense teruggedraai en besef, maar daar is 'n plek vir die Torah, ons kan baie daar leer, maar hulle het rarig half wetties geraak en vasgehaak by die Torah, maar ek glo, dis hoekom ek so opgewonde is oor die antieke Hebreeus, want ek wys vir die mense hoe lewendig is die Torah, na die hele Torah, elke liewe hoofstuk gaan oor Yeshua, en dis net versteek. En dis vir my so mooi, as jy dan terugdink hoe hy gesê het, maar ek is die vervulling van die Torah. So, as kies om jou vraag eenvoudig te antwoord, ja, die mechanical translation is net die Torah. Die verskil tussen die sefer en die mechanical translation, so die mechanical translation is gedoen deur Jeff Banner, en dit funksioneer spesifiek van die ancient Hebrew af. So, hy het gaan kyk, wat is die spelling in die Hebreeus, en dan het hy na die Hebreeuse prentjies gaan kyk, en dit so geïnterpreteer, en dan het hy die woord ook elke keer precies dieselfde gaan vertaal. So dit is nie iets wat makkelijk lees nie, jy gaan nie een hoofstuk lees, jy weet net vir die lekkerte, om voor jy gaan slaap, as jy die bed gaan klim nie, want dit lees moeilik. So wat hy gedoen het, want hy het ook nie die sinstruktuur verander nie, hy los die sin woordstruktuur soos dit in Hebreeus is, so dit lees nie soos ons in Afrikaans en Engels dink nie. Maar net onder dit het hy revised mechanical translation gegee, om dat het vir jou so bietjie makkeliker kan lees. So ek kan vir julle net een klein voorbeeld gee. Okay. So hoofstuk, ek is nou by Genesis. Hoofstuk 18 vers 1, en het sê so, dit is nou waar hy dit vertaal het, so hy geef jou die vertaling, en dan in hakies geef jou die Hebreeuwse woord, wat ek nou nie gaan lees nie, en dan geef jou die fonetiese uitspraak. Wat lekker is, want dit kan jou nogals help om te leer Hebreeuws lees, maar ek gaan nou net die Engelse translation stukkies lees, wat sê, and he will be see to him, Yahuwah, in great trees, Mamre, and he settling, opening the tent, like hot the day. So jy gaan dit lees en dan gaan jy dink, wat? Want hy het letterlik elke Hebreeus gevat in die direkte vertaling neergeskryf. Dan net na dit gee vir jou die revised, waar hy die sinstruktuur verander, so hy behou die direkte vertaling, die betekenis van die woorde, maar hy verander net die sinstruktuur, dat dit vir jou as leser bietjie meer sin kan maak. So dit gaan dan sê, and Yahweh appeared to him in the great trees of Mamre, and he was settling in the opening of the tent as the day was hot. So as jy vir teologiese rede een stuk of een versie ondersoek, is hierdie een baie lekker instrument om te hê. Dan die sefer. Die sefer is 'n plek in
so instituut, ek weet nie wat mens hulle spesifiek noem nie, in Amerika, wat gegaan het en ook een skrif by mekaar gesit het. Hulle het hulle eie vertaling gedoen en ek moet sê, ek geniet hulle vertaling baie. Het is rarig ook een goeie vertaling, een wat lekker lees. Hulle het al die bekende ou foute uit gaan haal, maar hulle het ook al die apokryfe boeke gaan terugsit. En nie net die bekendes nie, hulle het al die apokryfe boeke gaan terugsit. En dit is nogals interessante geskiedenis om te lees. So ja, dit is maar baie verskillende opinies waar hoe mense daar voel. Ja, maar as mens denk, jy weet in die tyd wat Constantijn nog betrokken was, was van die boeken nog deel van die skrif gewees. So ek dink is interessant om het een keer daarom deur te lees en te gaan kyk wat het sê. En hulle dit ook gaan vertaal. So alles lees baie dieselfde en wat ek baie geniet van die sefer is, in die voorkant van die boek, het hulle al die geskiedenis oor die vertalings en hulle vertel vir jou van die scrolls wat gevind is by Qumran, die Dead Sea Scrolls. En vertel vir jou bykie die geskiedenis achter dit en dit is ook regtig 'n oulike boek. Ek het weer eens nog nie baie tyd gekry om dit te bestudeer nie. Ek het al die boek van Jubilees gelees wat vir my baie interessant was. Maar ja, dit is basis die verskil. Ek hoop dit het jou vraag geantwoord. Het enig iemand anders nog 'n vraagie? Nee. Okay. Alright julle, hoop julle het 'n geseënde aand. Ek sien al klaar uit na volgende week. Ek hoop regtig julle geniet die les, geniet die klasse en geniet die Hebreeus. Ek kan nie wag eintlik dat mens ja, klaar maak met die alfabet nie wat nog 'n paar lesse weg is, maar dat mens regtig in die woordstudies kan ingaan, maar ek gaan probeer om elke week tenminste een of twee woordjies oop te breek. Ek gaan maar net altyd in ons tyd probeer bly. Soos ek sê, ons het nou gisteraan dieselfde hoeveelheid skyfies gehad en ons het amper nie klaar gekry nie en vanaand het ons baie vinniger deur dit gegaan. Is omdat julle so slim klas is. Julle almal met 'n baie lekker aand hê. Julle kan maar afteken en vir my bye. Bye.